Goeiemôre graad 10, ek het beloof ek sal nommer 1 en nommer 2 vir julle verduidelik. Kom ons kyk na die hersieningsoefening nommer 1. Nommer 1a behoort nie vir jou 'n probleem te wees nie, want jy het 'n formule om die gradiënt van 'n lynstuk uit te werk. Jy het die punt A se koördinate, jy het die punt C se koördinate. Stel dit in jou formule in en druk op jou rekenaar vir die antwoord. Nommer B behoort nie probleme te wees nie. Jy het 'n formule vir die lengte van BC. Jy weet wat is B se koördinate, jy weet wat is C se koördinate. Stel dit in jou formule in, druk op jou rekenaar en kry die antwoord. Onthou net die memorandum wat ek vir julle deurstuur van ons antwoordboek, maak gebruik van die formule waar die kwadraat nog aan die linkerkant is. Jy kan onmiddellik die vierkantswortel vorm gebruik en dit dan op jou rekenaar druk. Die derde ene bepaal die koördinate van M. M is die middelpunt. Jy het 'n formule, jy weet wat is A en wat is B se koördinate. Stel dit in jou formule in en druk op jou sakrekenaar vir die antwoord van die X en die Y koördinaat van punt M. Die probleem het begin by nommer D. Bepaal die koördinate van D. Nou D het 'n X en 'n Y koördinaat. En as ons gaan kyk waar D lê, dan is ek baie bly om te sien dat D op die y-as lê. Want daarom kan ek reeds sê dat D se x-koördinaat 'n 0 is. D se y-koördinaat is vir my onbekend en daarom kan ek enige onbekende as 'n plekhouer gebruik om so lank diens te doen as D se y-koördinaat. Dit kan 'n M of 'n N wees, die antwoordboek het 'n y gebruik. En dan werk hulle volgens die volgende beginsel. Hulle sê, as D op die lynstuk AC lê, dan sal die gradiënt van A na D presies dieselfde antwoord moet gee as die gradiënt tussen D en C, en ook as die gradiënt tussen A en C wat jy al reeds by A uitgewerk het. So nou gaan ons gee vir D kamma koördinate, ons werk sy kamma gradiënt uit en dan stel ek dit gelyk aan 2. So wat die gradiënt van AC was en ek doen 'n bietjie algebra. Ek gaan nou oorgaan na die memorandum toe om dit vir julle te wys. Kom ons kyk eers na die verduideliking van E. Wanneer jy by analitiese meetkunde moet bewys dat 2 lyne loodreg op mekaar is, begin jy deur elke lyn se gradiënt uit te werk. Nou jy het reeds AC se gradiënt, jy kan nou BD se gradiënt uitwerk omdat jy D se koördinate by nommer D uitgewerk het. Kry die 2 gradiënte en vind die produk van daardie 2 antwoorde. As jy op -1 uitkom, hippie-poera, dan kan jy sonder twyfel sê dat die 2 lyne loodreg op mekaar is. Kom ons gaan na die memorandum toe. Daar is die kamma koördinate van D. Die 0 is vas want hy lê reg oor die x-as 0. Hy lê op die y-as. Die y is die onbekende. Trek die eie af van mekaar af. Dis nou van A na D. Dis D se y minus A se y. D se x minus A se x. En jou antwoord het nog 'n y in. Daardie antwoord moet egter gelyk wees aan 2. Nou doen ons algebra, 3 maal 2 is 6, trek die 4 af en ek het my y-koördinaat. En daarom kan ek daardie waarde 2 in die y se plek gaan instel. By nommer E kan ek nou die gradiënt van BD uitwerk, omdat ek B se koördinate sowel as D se koördinate het, trek die eie van mekaar af, trek die x'e van mekaar af, daar's my antwoord. Ek het reeds AC se gradiënt, ek vermenigvuldig hulle met mekaar, ek sien die antwoord is -1, baie dankbaar bly, daarom kan ek sonder twyfel sê, BD is loodreg op AC. Jy kon weer Pythagoras gebruik, maar Pythagoras is baie werk en 'n mens het baie kans vir foute. Gaan eerder die pad van die gradiënte. Ek gaan nou gou kyk na nommer 2. By nommer 2
vra hulle vir my die koördinate van U, nadat hulle gesê het dat U die middelpunt is. Daar is die middelpunt, ek stel my twee eindpunte se x en y in die formule in die middelpuntsformule en bereken die koördinate van U. Die gradiënt van RI is nou maklik, want ek het R se koördinate, ek so pas U se koördinate uitgewerk, en ek gaan na my formule toe vir gradiënt. Die gradiënt trek die eie van mekaar af, gedeel deur trek die x'e van mekaar af, druk op die rekenaar en kry die antwoord. Nou kom ons by die moeiliker vraagie uit. By nommer C vra hulle dat ek aantoon dat die oorsprong op die lyn RI lê. Waar is die oorsprong? Die oorsprong is daardie punt waar die x-as en die y-as mekaar sny. Met ander woorde, die koördinate is 0, 0. Ons gaan die volgende beginsel gebruik. Omdat ek reeds weet wat die gradiënt van RI is, wil ek nou kyk dat indien ek die gradiënt tussen R en daardie O-punt 0, 0 bereken, of ek dieselfde antwoord sal kry. As ek dieselfde antwoord kry, dan moet daardie punt op RI lê, anders sou ek nie dieselfde gradiënt gekry het nie. Ek gaan nou oor na die antwoorde toe. Ek sal net eers praat oor D. By nommer D vra hulle die oppervlakte van ARE. Dit is daardie driehoek, en 'n driehoek se oppervlakte is half basis maal hoogte, of basis maal hoogte gedeel deur 2. Ek moet die lengte van die basis AE uitwerk, ek moet die lengte van die hoogte UR uitwerk, instel in my formule, en dan kan ek die antwoord op my sakrekenaar druk. Kom ons gaan nou oor na die memorandum toe wat ek vir julle gister gestuur het. Goed, daar is die memorandum. By nommer 2A net die formule, by nommer 2B net die formule. Daar het hulle gesê, ons gebruik die O as 00, wat jy ook by my gehoor het. Kom ons werk dan die gradiënt uit, of tussen O en U, of tussen R en U. Daar sien jy, R en O. Enige een van daai 3 kan jy uitwerk, hulle moet almal gelyk wees aan minus 3/4. En toe ek by die antwoord van minus 3/4 uitkom, toe weet ek, daarom lê punt O op die lyn RI. Weer kon jy van lengtes gebruik maak, baie werk, baie kans vir probleme. By nommer D, die lengte van AE, die lengte van UR uitgewerk, in my formule ingeplaas en op my sakrekenaar gedruk. Totsiens, julle kan nou nommer 3 en nommer 4 probeer. Ek gaan miskien nie môre met julle kan kontak maak nie, omdat die krag af is. Kom ons kyk maar hoe werk die dinge.